Het jy al ooit gewonder wat gaan mense oor 50 jaar van jou onthou? Die meeste van wat ons vandag besit, sal eendag verdwyn. Die motors, jou selfoon, jou geld, selfs baie van jou prestasies. Maar daar is iets wat langer leef as enige besitting, jou invloed. Mense onthou hoe jy hulle laat voel het. Hulle onthou vriendelikheid, integriteit, liefde, geloof en die hoop wat jy in hulle lewe ingebring het. Romeine 8 leer ons dat hoop nie wensdenkery is nie. Dit is die vaste vertroue dat God nog nie klaar geskryf het aan jou storie nie. Hoop kyk verder as vandag, verder as probleme, verder as teleurstellings. Dit fluister, die beste hoofstuk kan nog voorlê. En dalk is dit wat mense eendag van jou gaan onthou. Nie hoeveel geld jy gehad het nie, nie hoe bekend jy was nie, nie hoeveel mense jou naam geken het nie, maar dat jy lig gebring het toe ander moed verloor het, dat jy mense opgerig het toe hulle geval het, dat jy mense geloof gegee het toe ander bang was. Die grootste nalatenskap is nie wat jy vir jouself opbou nie, dit is wat jy in ander mense saai. Leef daarom vandag so dat jou lewe 'n bron van hoop word. Want dalk is die mooiste ding wat iemand eendag van jou kan sê: hier was iemand wat my gehelp het om weer te glo. Hier was iemand wat hoop gebring het.